Goeiemôre vriende. Ek hoop dat julle sommer hier in die begin van 'n nuwe week die rustigheid van die Here ervaar. Ons lees vir oggendheid 2 Korintiërs 11 vanaf vers 16. Paulus ontberings as apostel. Ek herhaal, niemand moet dink dat ek 'n dwaas is nie, of anders beskou my maar as 'n dwaas en laat my ook 'n bietjie groot praat. Wat ek nou sê, kom nie van die Here nie. Nee, en hierdie aangeleentheid Rod ek werklik so dwaas in die oortuiging dat ek grond het om te roem. Aangesien daar baie is wat op sywer menslike gronde groot praat, sal ek ook groot praat. Julle wat so verstandig is, verdra mos gereedelik die dwaas. Julle verdra dit as iemand julle soos 'n slaaf behandel, as iemand julle uitbuit, as iemand julle bedrieg, as iemand julle uit die hoogte behandel, as iemand julle in die gesig klap. Laat my dan maar tot my skande erken dat ons vir sulke dinge te swak is. Nou praat ek soos so so 'n dwaas. Enige iets waarop iemand aanspraak maak om te roem, daarop kan ek ook roem. Is hulle Hebreërs? Ek ook. Is hulle Israeliete? Ek ook. Stam hulle van Abraham af? Ek ook. Is hulle dienaars van Christus? En nou praat ek asof ek van my verstand af is. Ek nog meer. Ek het harder gewerk. Ek was meer in die tronk. Ek is meer dikwels geslaan. Ek was dikwels in doodsgevaar. 5 maal het ek van die Jode die gebruikelike straf van 39 houe gekry. 3 maal het ek lyfstraf gekry en 1 maal is ek met klippe gegooi. 3 maal het ek skibreek gelei en 1 maal het ek 'n dag en 'n nag op die oop see deurgebring. Ek was dikwels opreisend in gevaar. Daar was gevare van riviere, gevare van rowers, gevare van my volksgenote en gevare van heidene, gevare in die stad en gevare in die veld, gevare op see en gevare onder vals broers. Daar was my harde werk en swaar kry, dikwels nagte sonder slaap, dikwels honger en dors en dikwels was ek sonder kos, sonder skuilings of bedekking teen die koue. Wehalwe dit alles was daar nog die daglikse bekommernisse. Die besorgdheid oor al die gemeentes. As iemand swak is, voel ek asof ek self ook swak is. As iemand in sonde val, voel ek asof ek ook deur vuur gaan. As oor er dan geroem moet word, sal ek roem, maar dan oor my swakhede. Die God en Vader van die Here Jesus weet dat ek nie lieg nie. Aan Hom kom die lof toe tot in ewigheid. Toe ek in Damaskus was, het die verteenwoordiger van koning Arethas die stad laat bewaak om my te vang. Maar deur 'n venster in die muur is ek in 'n myntjie laat afsak en het ek aan sy hande ontkom. In hierdie gedeelte sien ons hoe ver Paulus se gaan net vir die evangelie. Paulus het sy hele lewe opgeoffer om die evangelie van Jesus te verkondig. Ja, omdat hy lief was vir die Here Jesus Christus, omdat die Here sy lewe was, maar ook Om latai, hy, hy nie kon wag dat mense tot bekering kom nie. Hy wou gehaat het die mense om bom met die Here leer ken, soos wat hy die Here ken. En as ons hierin lees, dan sien ons wat hy alles deur gemaak het. Ja, van sy eie mense wat teen hom gedraai het tot en met straf wat hy gelei het. Hy sê dat hy 39 houe van die Jode gekry het. En dit was nie gebruik want hulle het nie 40 houe gegee nie, want vir as die persoon onskuldig was want hulle het daarmee 39 gegee. So hulle het tot op die laaste punt hom geslaan. Ons lees hoe hy op die oop waters skipbreek gelei het 'n paar keer. Ons lees hoe hy dag en nag daar moes gebly het. Dag en nag op die oop see moes gewees het. Ons lees al hierdie wat Paulus deur is. Al hierdie ontberings wat net kom bevestig dat hy sy lewe opgeoffer het vir die evangelie. En dan kom jy die mooi gedeelte wat Paulus sê maar sy bekommernis, sy daaglikse bekommernis is die besorgdheid van die gemeente. Hy sê dat as iemand swak is, dan voel dit of hy swak is en as iemand in sonde val, dan voelout of hy ook deur die vuur gaan. Want al was Paulus 'n apostel van God wat hierdie opdrag ontvang het om die evangelie te verkondig, was hy ook diep besorg oor elke mens in die gemeente. Elke mens in die gemeente waar hy gewerk het. As die Here ons in gesagsposisie sit, in leierskapsposisie sit, dan moet dit ook ons ons gesindheid wees. Ons moet ook so 'n hart teenoor ons mense hê, 'n gesindheid van deernis en opregte besorgdheid teenoor mense. Paulus beleef die ervarings van die gemeente asof dit self met hom gebeur. Hy het hierdie pastorale empatie, hierdie hartelike meelewing en is dit nie treffend dat na dat Paulus al sy prestasies genoem het, prestasies wat hy noem om 'n dwaas eintlik maak. Dat hy voel soos 'n dwaas om dit te moet doen, want hy moet dit doen nie net om homself te verdedig nie, maar hy weet dat as hy verwerp word, gaan die evangelie wat hy verkondig ook verwerp word. En daarom gedra hy homself soos 'n dwaas en hy noem al hierdie prestasies al Maar as dit nêf en dat Paulus nadat hy sy prestasies noem dat hy afsluit en onverwaardelik sê dat die eer en die lof alleen aan God toe kom en nie aan homself nie. Ja, dat alles wat hy deed is ter wille van Christus was sodat die evangelie verkondig kan word en dat al die prestasies, al die gemeentes wat gestig is, ja, dit wie hy is, wat hy gedoen het. Al dit dis nie hy nie. Dis nie sy prestasies nie, maar die lof kom God toe, tot in ewigheid. Kom ons maak dit ook ons kern. Kom ons as leiers of jy is 'n leier in jou huis is as ouers en of jy 'n leier in jou werk is of dalk as jy 'n leier in die gemeenskap, kom ons maak dit ons uitgangspunt. Dis nie my prestasies nie, maar dit gaan oor die lof vir God dat die lof kom God toe nie my toe nie en ja dat ons met dieselfde hart na mense kyk dat ons hart ook sal breek saam met ons men, mense om ons ja dat ons sal voel wat hulle voel as hulle swak voel dan voel ons swak as iemand in sonde val dan oordeel ons nie nee dit voel of ons ook deur die vuur gaan As iemand se hart breek, dan breek ons hart en as iemand lofprys en vreugde het, dan het ons saam vreugde. Kom ons harte raak ook 'n hart vir mense. Ja, 'n hart wat die lof en die eer net aan die Here gee. Kom ons bid saam. Ons God almagtige Vader, Here, ons wil vir U dankie sê vir elke tree wat ons kan stap in U koninkryk. Here, dankie dat U ons alkeen as leiers in hierdie gemeenskap kom sit het. Ja, of ons ouers is en of ons in ons wêreld plek leiers is of dalk is ons net leiers in die gemeenskap. Weet ons Here dat U ons wel ook as leiers in die koninkryk aangestel het. Leiers wat nie regering beheer nie, maar Here leiers wat verkondig, leiers wat U lof besing en aan U die lof en die eer gee. Leiers wat se hart breek so met elke een om ons, saam so met elke een wat saam so met ons stap. Here ons verbid vir elkeen wat swaar kry, Here mag U daar gaan help. Here vir elkeen wat siek is in ons gemeenskap, Here mag U genesing bring. En Here, ons wil aan U die lof en die eer bring vir elke hart wat tot bekering kom. Ja Here, vir elke een wat U naam leer ken en U hart ontvang. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amém.